Kom ons begrawe gisterand en begin vandag op 'n kaal nuwe bladsy. Ek is baie erg oor jou. Moet asseblief nie my hart breek nie. Ek is net so erg oor jou, Poena, maar kom ons vat dit stadig, dag vir dag. OK. As jy dink dit is wat ons moet doen. Ek kan lieg net ja sê. Maar? Vergeet van my stadig en gee my 'n sien van Poena. Poena, Poena, Soena! In oupa se sitkamer. Gaan speel in die verkeer. Antie Kouka is besig om vir oupa uit te vreet op FaceTime. Hy en Vis sit in sy splashpool en rook boom. Die tyd van die oggend? Ja, kan jy glo? Ek dink ook is heeltemal te vroeg om te swem. My oupa is amazing. Sien, jy hoor 'n liedjie wat jy vir my geskryf het? Ek weet nie of ek moet nie. Dis 'n baie soetsappige liefdesliedjie. Jy het dit vir my geskryf. Sing dit, Poena, en dan gaan ek jou aan die brand vry. Jesus, okay. As ek boere in die verte staan, wens ek ek was daar met my bokkie in die kaap. Maar ek moet môre werk en sy moet môre dans, maar ek weet ek staan 'n kans. Shakira, Shakira, my sexy lip, Shakira, Shakira, my sexy lip, Shakira, Shakira, jy maak my bewe, Shakira, jy maak my hele lyf styf. Maar ek wil haar nog vra, sal sy my meisie wees? En ek weet sy sal sê ja. Maar sê nou, sê sê nee, waarheen sal ek gaan? Ek pik sommer traan. Shakira, Shakira, my sexy lyf, Shakira, Shakira, my sexy lyf, Shakira, Shakira, jy maak my bewe, Shakira, jy maak my hele lyf styf. Ons is nommer 1 en nie nommer 2 game.